Goeiemiddag allemaal. Welkom bij ons groepje Hart tot Hart. Ik is Pieter van Wyk en mijn telefoonnummer is 072-409-1885. Het is mij wonderlijk om samen met jullie te wees weer eens vandaag in die evangelie van Jezus Christus met jullie te deel en die Here te vertrouwen voor een deurbraak en een wonderwerk in elkeen van jullie se leven. Ons het een gebedsversoek ontvang van Damiki. Sy is baie ernstig siek in die hospitaal. Sy het nie die versoek ingestuur nie. Iemand anders het het namens haar gedoen. Sandy is haar naam. Ons wil bid dat die Heere God die vrou se lichaam sal aanraak en dat die kanker sal sterf in haar lichaam en dat ons die woord van die Heere oor haar leven sal uitspreek. Ons wil bid ook, is haar gevraagd dat ons wil bid oor hierdie staking in Suid-Afrika, dat die Heere sal ingryp, want mense is besig om hulle werk te verloor, mense is besig om inkomste te verloor, maatskappye kry swaar, hulle kan nie produksie uitsit nie, dit bring die land in een groter gemors en in een groter probleem as wat hy in is, en kom ons vra die Heere om in te gryp en in te tree daar vir ons, in die naam van Jezus. Ons mag mos die Heere enige iets vragen. Ons wil ook bid vanavond vir Trios, dat die Heere daar die man sal voorsien en dat die Heere sal ingryp in daar die man se lewe en dat die Heere ook vir hom een werk sal gee en een werk sal voorsien in die naam van Jezus. Vader, ons kom vanavond na u toe in die naam van die Heere. Baie, baie dankie vir die voorreg om vanavond Heere weer saam te kan wees rondom die woord van God. Baie dankie vir die woorde, Heere. Die woorde wat soveel kracht dra. Die woorde wat soveel heerlijkheid in ons leven inbring. Die woord wat ons verlos uit die mag van duisternis. Halleluja. Heere, ons prys u vir die woord. Ons wil bid vanavond vir Sandy. Ons wil bid teen die staking. Ons wil bid vir Trios. Ons wil bid dat die gees van die Heere, Heere, vaardig sal raak op elke mens in hierdie groepie se lewens en dat die Heilige Gees elkeen sal versterk in Jesus naam. Word verheerlik deur die verkondiging van die woord, Vader, is ons kinderlike gebed in Jesus naam. Seën haar tot hart, versterk haar tot hart, voorsien in haar tot hart se behoeftes in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Prys die Heere vir u genade. Prys die Heere vir u liefde. Prys die Heere vir u krag. Ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Wonderlik om saam met jou te kuier in hierdie groepie, hart tot hart. Daar is geen hoër gesag as die woord van God nie. Absoluut nie. Ek kan nie aanvaar dat God, iemand vir my moet sê dat God is 'n leenaar, kan dit nie aanvaar nie. Iemand vir my sê God antwoord nie gebed nie, kan dit nie aanvaar nie. Iemand vir my sê God help nie, kan dit nie aanvaar nie. God is nie 'n aannemer van 'n persoon nie. Wanneer ons bid, antwoord hy. Wanneer ons vra, gee hy. Wanneer ons hom vra om vir ons in te tree, dan doen hy dit. Elke woord wat uit die mond van God uitgaan en die woord van God in die mond van 'n mens sal nie leeg na God toe terugkeer nie. Ek het 'n rede hoekom ek die afgelope tyd so hamer op die woorde van God in die mond van 'n mens. Die woorde van die Here in die hart van 'n mens. Die woord van God woon in ons. Sy naam is Jesus. Die woord van God leef in ons. Sy naam is Jesus. Die woorde wat ons spreek is nie woorde van 'n mens nie, maar is woorde van God. As ek vandag vir jou sê, so die reën en die sneeu van die hemel neerdal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig en maak dat het voortbring en uitspreid en saad gee.
aan die saaier en brood aan die eter. So sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan. Het sal nie leeg na my terugkeer, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Is het nie ek wat hier gepraat het nie, dis God wat hier gepraat het. Dis die Here se woorde. Ek herhaal net wat hy gesê het. Ek sê net vir jou wat hy gesê het, want ek hoor dat hy dit sê. So ek dra dit net aan jou oor. So wie se woord was so pas in my mond gewees? God se woord. Nie my woord nie. God se woord. God se woord stop nie. Het nie 'n vervaldatum nie. God se woord sal staan en bly tot in alle ewigheid. Dis wat die Bybel sê. Die Bybel self sê so. Dis nie eens ek wat so sê nie. Dis God self wat so sê. Hy sê, die woord van die Here hou stand tot in alle ewigheid toe. En dit is die hele saak. Waaroor het gaan? Dis die saak waaroor het gaan. Die Bybel sê in Jesaja 40 vers 8, die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van onze God hou stand in ewigheid. So, kan nie stop nie. Kan nie stop nie. Die woorde van God sal stand hou tot in ewigheid toe. En ek wil weer vir jou sê, wat ek gisteraand vir jou gesê het, die woorde van God in ons lewe doen 'n werk en verander ons. Want die woord van God is lig en dis lewe en dis gees. Dit bring lig in ons lewe in. Want die woord is 'n lig en 'n lamp, sê die Bybel. So wanneer die woord van God in ons, deur ons werk en in ons lewe werk, verander dit ons. As die woord lig is, beteken dit dat die woord duisternis uitdrywe. Halleluja. Prys die Here. Is dit nie waar nie? As die woord lig is, dan beteken het, dit drijf die duisternis na buiten. Absoluut na buiten. Wetenskapelik kan duisternis as 'n entiteit bestaan nie. Kan nie. Wetenskapelik en volgens die wet van fysika kan duisternis nie as 'n entiteit bestaan nie. Het kan nie. Duisternis is die afwesigheid van lig. Dis wat duisternis is. Duisternis is die afwesigheid van lig. En die oomblik wanneer lig inkom, gee pad duisternis. Duisternis gee pad. Die oomblik wanneer lig inkom, gee pad duisternis. Duisternis is die afwesigheid van lig. Maar ek gaan nou vir jou 'n wetenskaplike definisie gee en vir jou sê dat duisternis beweeg teen die spoed van lig. Duisternis beweeg teen die spoed van lig. Alhoewel duisternis nie op sy eie bestaan nie. Hy sê 'n entiteit nie. Hy is nie. Duisternis is nie. Duisternis is net die afwesigheid van lig. Wanneer lig penetreer in duisternis, dan skuif dit daardie duisternis weg
teen die spoed van lig. En wanneer lig afgeskakel word, neem duisternis oor. As daar die lig teruggetrek word, kom die duisternis teen hy selfe spoed weer terug. Maar die oomblik as lig aangeskakel word, stoot dit die duisternis met die lig, met die spoed van lig weg. En as die woord van die Here lig is, dan skuif dit die duisternis uit jou uit teen die spoed van lig. Teen die spoed van lig. En kind van die Here, daar is nie meer duisternis in die kinders van God nie. Kom ek bewys dit vir jou. En dis die krag van die woord. Dis die krag van die woord. Hoor wat sê die Bybel. Die Bybel sê in Efesiërs 5 vers 8 die volgende. Want vroeër was julle duisternis. Julle was duisternis. Hy sê nie julle was in duisternis nie. Hy sê julle was duisternis. Maar nou is julle lig in die Here. Ons is lig in die Here. Die apostel Paulus sê dit vir my so mooi. Nou sê julle onthou, ek het dit vir julle verduidelik en met julle daaroor al gepraat. Ons gaan dit net weer in herinnering roep. 2 Korintiërs 4, 6, want God wat gesê het, dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring, van die kennis, van die heerlikheid van God, in die aangesig van Jesus Christus. Die evangelie van Johannes, die eerste hoofstuk, ek blijf vanaf soen toe, ek wil net jy moet weet, solank jy die woord ontvang, is daar lig in jou lewe. Die Bybel sê in Johannes 1, hy sê vers 4, in hom was lewe, en die lewe was die lig van die mens. Die lewe van Christus is die lig van die mens. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Ons kan duisternis in op twee maniere verduidelik. Een, duisternis as soos in die wette van fysika, dis die afwesigheid van lig, en dan kan ons duisternis na verwys in die teologie as die boosheid en die werke van die bose. Daarom sê Jesus dat die mens wat die lig haat, kom nie na die lig toe nie, want hulle wil nie hulle werke geopenbaar hê nie. Die Bybel sê in Johannes 3 vers 19, en dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liever gehaat as die lig, want hulle werke was boos. So ons kyk na duisternis op twee vlakke. Een, op 'n wetenskaplike vlak, is die afwesigheid van lig, en twee, is duisternis volgens teologie en die skrif, die teenwoordigheid van boosheid. Van boosheid. Dan sê die Here, want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Hoe heerlik is die lig van die woord van God nie. Die lig wat ons verlig. Jesus sê, en ek blaai net vinnig soen toe, in Johannes 8, ek lees vers 12, en Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie in duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Die woord van God is lig en dis lewe. Hy het 'n naam, Jesus.
En dis een van die heel eerste werkingen van die woord van God in ons leven. Wanneer die woord van die Heere in ons leven inkom en begin werk, dit drijf die duisternis naar buiten. Dit verwijder die macht en die vasthouplekke van die bose en het gee pad uit ons leven uit. Want dis lig. Jezus is die lig van die wereld. Hij is lig. Kom, ek lees het vir julle net weer hier in Johannes 1. Man, is so wonderlijke woorden hierdie. Ek raak so opgewonde oor dit. Die Bijbel sê in vers 9, die waarachtige lig, wat elke mens verlig, was aan die kom in die wereld. Hij was in die wereld, en die wereld deur hom ontstaan, en die wereld het hom nie geken nie. Verwijzende naar Jezus Christus. Dan sê hy, hy het na sy eiendom gekom, sy eie mens het hom nie aangeneem, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God genoemd te word, hulle wat in sy naam glo. O, ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, die heel eerste ding wat die Here se woord doen in die mense lewe, die oomblik as die woord van God, wat God spreek in jou lewe in, drijf dit duisternis uit jou lewe uit. Dis die kracht en die mag van die woord van God. Wat was God sy heel eerste woorde in die begin? Wat was het? Die Bijbel leer my, in die begin het God die hemel en die aarde geskapen. En die aarde was woes en leeg en duisternis was op die wereldvloed. Die hele heelal, die hele wereldvloed was in duisternis omhul. En die gees van God het gesweef op die waters en God het gesê, laat daar lig wees. Dit is die heel eerste woorde uit die mond van God by die skepping en die herstel van die skepping van God. Die heel eerste woorde uit sy mond. Hy het lig, hy het duisternis laat skyn. Dis sy eerste reaksie in 'n verwoeste mense lewe, waar het woes en leeg en duister is. Dis die heel eerste ding wat die woord van God doen. Dit verlig jou lewe. Dit verlig, dit bring verligting. Die woord van die Here bring lig in jou lewe in. Jy was duisternis, maar nou is jy lig in die Here. Die lewe van Christus is die lig van die mens. Die lewe van die Here Jesus is die lig van elke weergebore kind van God. Halleluja. So, in jou en my lewe kan daar nie duisternis wees nie. Dis onmoontlik, want die duisternis word deur die lig weggedryf. Die kleinste liggie op die donkerste aand kan jy myle ver sien. Hoekom? Omdat die klein liggie die magdom van duisternis om hom wegdrywe. Teen die spoed van lig. Teen die spoed van lig gee pad die duisternis. En toe God gesê het in die begin laat daar lig wees, daar's lig. En nou sê die apostel Paulus, hy wat in die begin gesê het, laat daar lig wees, dis hy wat in ons harte skyn. Dis hy wat in ons harte skyn en verligting bring van die kennis van die heerlikheid van God. Die woord bring lig in my lewe in. Bring lig in jou lewe in. En elke woord wat uit die mond van God uitgaan, is lig. Is lig. God is lig, sê die Bybel. Sê ek wat so sê nie? Sê die Bybel wat so sê? Hy sê God is lig. En daar is geen duisternis
in hom nie. Geen. Daar kan nie wees nie. Dis onmoontlik. En ek wil hê jy moet dit verstaan. Die Bybel sê so. Die Bybel sê so in 1 Johannes 5. 1 Johannes 5. Ek lees die eerste hoofstuk, die 5de vers. Hy sê, en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. Halleluja. Geen duisternis is in God nie. As ons sê dat ons het met hom gemeenskap en in die duisternis wandel, dan lieg ons en ons doen nie die waarheid nie. Maar hoor nou mooi, hierdie is my fantasties, hierdie is my wonderlike belofte. Hy sê, maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig van alle sonde. Jy sien, dis die reinigingsbloed en die lewe van Christus wat ons lig maak. Wat ons lig maak. Die Bybel leer my dat God is 'n ontoeganklike lig. Ek moet dit met jou deel. Is my so belangrik. Kom ons blaai gou-gou ons Bybel na 1 Timoteus 6. 1 Timoteus 6. Ek lees gou-gou vir jou daar versie. Vers 16. Die Bybel sê in vers 16, pratende van God en van Christus, hy sê, wat alleen onsterflikheid besit en 'n ontoeganklike lig bewoon. Ontoeganklik. Dis ontoeganklik vir duisternis in daai lig. Duisternis kan nie in die lig van die Here in beweeg nie. Dis onmoontlik. Jy moet lig wees om in die lig van die Here te kan wees. Daarom sê Paulus, ons was duisternis, maar nou is ons lig in die Here. Want die woord is 'n lig vir ons pad. Is dit nie waar nie? Die woord van die Here is 'n lig vir ons pad. Die Bybel sê in Psalm 119 vers 105, U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Micha 7 vers 8 sê, Wees nie bly oor my nie o my vyandin, al het ek geval, ek staan weer op. Al sit ek in duisternis, die Here is 'n lig vir my. God se lig dryf die duisternis weg. Halleluja. Prys die Here. Romeine 2 vers 19. Man, dis my wonderlik om hierdie woorde en hierdie skrifte so met jou te deel. Dis my so wonderlik. Ons is lig. En baie mense verstaan dit nie mooi nie. Een lig dryf duisternis weg. Ons was duisternis. Nou is ons lig.
Nou is ons lig. Nou is ons lig. Paulus praat met die Jode, daar in Romeine 2. Hij sê vers 7, kom ek lees vanaf vers 7, hy sê, kyk, jy dra die naam van die Jood en jy steen op die wet en jy beroem jy op jou God en jy ken sy wil en onderskei die dinge waar dit op aankom, omdat jy die wet onderrig word en jy is oortuig dat jy een leidsman is van blindes, een lig vir die wat in duisternis is. Jy dan, wat de ander leer, leer jy jouself nie? Jy wat preek, dat de mensie mag steel nie, steel jy? So, wat Paulus hier sê, is dat hierdie mense, sê hulle is in die lig, maar hulle wandel in duisternis. Hulle wandel in duisternis. Maar ons het die lig van Christus ontvang. Sy lewe is ons lig. Sy lewe is in ons. Hy woon in ons. Hy leef in ons. En hy is nie dormant nie. Hy is nie passief nie. Hy doen iets in ons. Hy werk in ons. Want sy woord is lig. Hy verlig my siel, hy verlig jou siel. Hy verlig ons in ons totale wese. Word ons verlig deur die woord. Ek sê die dinge vanavond vir jou, dat ek en jy kan saam begin glo, dat ons is goed genoeg om beelddraers van Jesus Christus te wees. Ons is goed genoeg om beelddraers te wees van die een wat ons uit duisternis, hoor mooi, ek gaan het vir jou lees, wat ons uit die mag van duisternis tot sy wonderbare lig geroep het. En kind van die Here, ek is opgewonde oor Jesus, weet nie van jou nie, maar ek is opgewonde oor Jesus. Die Bybel sê in Kolossense 1, ek lees sommer vanaf vers 12 af, ek kom op sommer so, jy kan maar die hele hoofstuk lees. Hy sê, die Vader mag dank, wat ons bekwaam gemaakt het, om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Halleluja. Hy wat ons verlos het uit die mag van duisternis. Hoor jy, jy is verlos uit die mag van duisternis. En jy is oorgebring in die koninkryk van die seun van sy liefde. Ons is verlos uit die mag van duisternis. Hoekom? Omdat die woorde van God lig is. En ek en jy moet het aanvaar. Ons het nie nodig om te sukkel om ontslae te raak van enige binding of boosheid of verslawing nie. Nie nodig nie. Laat die woord toe om in jou lewe te werk. Daarom sê Paulus, Jakobus 1, hy sê, ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord van God, wat in staat is om julle siele te red. Ontvang. Ontvang dit in die naam van die Here. Ontvang dit. En ek wil jou aanmoedig, kind van die Here, dat ek en jy moet verstaan, dat jy het die lig, jy is lig in die Here, dat is geen duisternis in jou nie, want die woord is lig, en die woord drijf die duisternis weg, en ek en jy is verlos van die mag van duisternis, ons is oorgebring in die koninkryk van die seun van sy liefde, so ons het toegang, tot hierdie ontoeganklike lig, want ons self is lig in die Here. Hierdie moet jy glo wat ek vir jou sê, want daar is beloftes, daar is woorde van God, wat in jou lewe wil werk, maar as ek en jy nie gaan begin glo wie ons is nie, gaan daar die woorde niks beteken, as ons dit gaan hoor nie.
Want dan gaan ons denk, ons is nie goed genoeg nie. Ons is arme sondaars. Ons is arme, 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 zalige sondaars. Ons kan niet al hierdie dinge wat die woord sê, ons eie maak nie. Want ons het geleer, ons is sondaars. Wel, ek het slegte nuus vir jou. Jy is niet meer een sondaar nie. Jy is een kind van God. Jezus het nie gesterf aan die kruis vir jou om een sondaar te bly nie. Hy het gesterf aan die kruis om ons Godse kinders te maak. Want in hom is ons uitverkies, aangeneem, geheilig, volmaak gemaakt in sy teenwoordigheid deur die bloed van die lam. En God wil dinge doen in en deur ons levens, deur sy woord en deur sy beloftes. Glo vanaand, jy is lig in die Here. Vader, baie dankie vir vanaand. Baie dankie dat ons lig is in die Here. Halleluja. Dankie dat u lig die duisternis na buite te dryf. Ai Here, hoe wonderlik is u woord. U woord wat lig in ons lewe is. U woord wat elke plek in my wese inskyn en die duisternis by te hou. Dankie, dankie Here, want u het gesê, ons sit nie 'n lamp onder 'n emmer nie. Haal die emmers af, Here, laat die heerlijke lig deur ons skyn. Ons eer u daarvoor. Vader, skyn in elke hart, van hart tot hart, is my kinderlike gebed, in Jesus naam, en al die kinders van die Here sê amen en amen. Tot morgen aand groet ek julle, te wonderlike aand hê, tot ziens.